Welkom by julle brandbank sessie. Alles draai net. Hy het nie currently 'n running business nie. Wat is dit? Die eerste ding wat ek raak gesien het is die spelfoute. Vertel ons, wat is jou besigheid? Ek is baie bly dat ek dit al so ver gemaak het. Jong man, moet sê, die kompetisie is daar vir jou. Ja, dit gaan moeilik is om te besluit. Yes. Dit is 'n begin, Marsies. Kyk saam. Elke woensdag aand om 7:30. Moet dit nie misloop nie.